με παρτσάκι. Τάκι. Που για επικοινωνία. Ας επινή. Μάι κόφι εστι πέστα. Μια μάι κόφι σε πέστα. Μια μάι κόφι εστι πρίκου λάκερ. Μάι κόφι εστι μουρ κόφι. Μάι κόφι εστι. Tiel koffie. Ik kan contains maken. Prachtig, Russie. Hoe kan jij altijd ween? Tussie, oor ween en verloor nie. Ek dink, dis hoekom mense die altyd dieselfde goed oor en oor doen. Ja, jy is traag, maar wat kan ons dan doen? Onthou wat sê Filippense 4 vers 6. Moenie bekommerd wees. Ik denk dat we van God leer. En lekker pretty! Ja. Kom ons van die poppen naar die wildtuin toe. Ja, jy is een mooie goeie vriend. Ja. Jy is briljant. Kom ons maak een tourbus. En vat van Poppy en Cassie som. Ja, is die dus een blank plan. Ons gaan zo gaan. Daar was niks
En toen maak God al hierdie mooie dinge. Rosie, hoe lang het dit gevat? Net 6 dae. Easy peasy. Net 6 dae? Nee, ek kan nie eers my kamer opruim in 6 dae nie. Shoot, dis baie kort. Maar God is groot. Kyk net na al hierdie mooie bome en groot klippe en dinge alles om ons. Jy's reg, Kieke. Ons kan selfs hier in lockdown tyd om ons kyk en alles raak sien wat hy gemaak het. Soos boomklim en ons kan in die aande op die gras lê en na die maan en sterre kyk, want God het alles so spesiaal gemaak. Kom, ek is deel daarvan, want jy sê ek is spesiaal. Verseker, Kassie, God het ons laaste gemaak, want ons was die spesiaalste. Kieke, Rosie, Kassie, julle moet nou saam met my sê, maatjies, almal van julle sit julle handjies op julle hartjies. Wys gou vir hulle waar is hulle hartjies. Nou sê julle saam met my. Ek is baie spesiaal. Baie spesiaal. Want God het my gemaak. Want God het my gemaak. Kassie, jy moet ook saam sê. Ja, man. Ok, kom ons doen dit weer. Maatjies, is julle reg, handjies op jou hartjie, want jou hartjie is spesiaal. Hier gaat ons. Ek is. Kassie, jy moet saam sê. Okay. Ek is. Baie spesiaal. Baie spesiaal. Want God. Het my gemaak. Het my gemaak. Kan ons asseblief daai spesiale liedjie sing julle? Ek het lief spesiale liedjies. Ja, daai liedjie van weet jy dat Jesus jou lief het. Dis ons gunsteling liedjie. Kom maat, ons sing dit saam met Kassie. Jy's kosbaar en spesiaal vir hom. Weet jy dat Jesus jou lief het? Weet jy dat hy baie van jou want jy's kosbaar en spesiaal vir ons. Ek weet dat Jesus my lief het. Ek weet dat hy baie van my hou, sommer net soos ek is. Hierdie was nou baie spesiaal. Ek gaan elke oggend voor die spieël staan en sê ek is baie spesiaal want God het my gemaak. Ek gaan vanaand vir my mama en papa vra dat ons vanaand op die gras kan lê en vanaand op die sterre kyk. Toe nog 'n blink plan, Rosie. Hierdie was nou lockdown pret. Sien julle weer, maatjies. Bye.
geslaap. Tot ziens, mooikie. Tot ziens, mooikie. En onthou. Lekker aan. God het jou baie lief. Kom, Cassie. Ons gaan kombersen gooien op die gras. En vanavond sterren kijk. Jippie. Van een goed geskepen is toe hy die diere gemaak het. Hy is papa en mami. Ja. En Paw Patrol. Ja. En die vinnige kar. Okay. En speelgoed. En die kerk. En my school. In my is die mooiste skepping bome, want ek dink dit is spesiaal dat bome vir ons suurstof kan gee. Die mooiste skepping van God vir my is die see. Wat ek ontdek het in hierdie lockdown is wat God ons mense so kreatief gemaak het om puzzelstukkies te kan verf en dat ons allemaal net kreatief kan wees en dit te kan bou. Die ding wat vir my die mooiste is van God se skepping is Adam en Eva, want sonder hulle, dan het, was ons nie vandag hier son nie, en nie die mense wat ons verlief het. En my mama en papa en my boetie, en my juffrou en my school, en al ons speelgoed, en ons huis, en ons kerk, en ons kar en haar bekkie en speelgoed. My sinsling deel van God se skepping is dat God het gemaak het. Sy natuurwerk is soos die beste werk van kunst, die mooiste, prachtigste, amazingste kunstwerk op aarde. En God is daar die kunstenaar. Nie net die kunstenaar nie, maar ek kan nie glo hoe mooi is die maan gedek van God nie. Want die maan is so helder, maar ek kan nie my oog glo nie. Want God is baie sterk, want hy kan die maan dek en hy kan die hele wereld op sy pinkie hou. Baie. Ek gaan staan hier. Hy gaan staan hier. Is een wilk wat God mag maak. Ja, wat is dit? Dit is net goeders. Soos? Soos speelgoed en goeders. Vir jou en mama en my kindie. Dit is alles.